platteland hier in Klerksdorp. In ons koostafelprogram het AB een lekker Franse twist op boerekos. In ons Health and Wealth het ons nie net wonderlijke raad en advies van ons paneel nie, maar ook een voucher wat te wen is. En kom eens gaan loer wie die gas is met wie Aardes praat en wat die nieuwe tijd op die parallelparkering is. Ons is in ons tweede week van Afri-Frans en ons kuier saam met Aubrey van Camellia Gasthuis en Spysenering hier so in sy Jetau hier so in Klerksdorp. Aubrey, jy gaan vandag vir ons een ou gunsteling maak onder baie van die kykers. Wat is dit? Ons gaan vandag gebakte monsterbees tong maak. Baie mense sê dat die hoor tong, as hulle, nee, ons eet die tong nie. Maar ons gaan hom vandag met een lekker kinkel maak en jy gaan sommer die hele bak op eet. Ok, wees vir ons, want ek weet, my ouma maak altyd tong, ek het dit nog nooit probeer nie, as gevolg van die gedagte daaraan, maar, oom sê, oom gaan my oortuig. Ons gaan julle oortuig. Goed, wat ons vandag gaan gebruik, ons gaan mosterd gebruik, droë mosterd, en dit is, ons het die resept wat ons vir julle gaan gee, want ons ons mosterd wat ons in gaan gooi, sommige mosterdpoeier. Ja, mosterdpoeier wat hy gooi is 2 van hierdie is 60 milliliter in. Goed, en dan het ons hulle in en dan gaan ons die suiker ingooi. Ons gooi die suiker in. Dit is so 1/4 koppie suiker wat ons ingooi. 1/4 koppie suiker wat ons dan ingooi. En dan gooi ons 'n bietjie sout daarin. Goed, daar is ons sout in, en dan gaan ons ons meel vat, 2 eetlepels meel vat. Ons gaan nou 2 eetlepels meel vat. Daar is 2 eetlepels meel wat ons ingooi, en dan gooi ons 'n koppie asyn in, 'n 1/4 koppie asyn in. Gooi gou weer 'n 1/4 koppie hierso. Daar is hy. Daar is ons 1/4 koppie asyn wat ons ingooi en dan gooi ons 'n koppie kookwater in. Koppie kookwater kom daar so in en dan gaan ons dit gou meng. Ons meng dit. Moet dit eers alles gemeng word. Goed, en dan laaste gooi ons dan 'n koppie mayonnaise in. So die triek van die dis gaan alles oor die saus sien. Ja, jy moet eers daai aanmaak en dan gooi jy hierdie laaste en anderste skif hy. O, van die warm water. Van die, ja. Goed. By die mosterdmengsel gooi ons nou hierdie mayonnaise in en dan het ons suurlemoensap. 1 eetlepel suurlemoensap wat ons ingooi. En dan goed, dan het ons nou al ons bestanddele nou daar so by en dan vat jy jou bak, sit hom daar neer en ons vat ons tong wat ons vooraf gekook het. Jy kan klaargaar tong koop by die slaghuis of jy kan vir jou gepekelde tonge koop, sit dit in 'n kastrol met water en kook hulle sag tot hulle sag is, haal jy hulle uit, trek die vel van die tong af en dan sny jy dit in jou skyfies. Dan pak ons nou net ons tong in die bak in. Wanneer word tong, hoe word het gewoonlik geëet? As een hoofgerecht kan jy dit eet, dan kan jy hom warm eet, jy kan hom koud eet as een koude dis, saam met een lekker slaai, is dit baie lekker saam. Ons gaan hom vandag koud bedien, en dan kan jy sien hoe mooi lyk hy as hy koud bedien word. Baie mense is gewoond, hulle groot geword met die tong wat hulle net sny, koud maak en sny en het sommer net so op 'n bord pak. En dit lyk, party mense hou nie daarvan nie. En dit is hoekom baie mense afkeer in die tong het. Sien, dat ons gaan ons hom so maak en daar. Jy pak hom nou amper soos 'n lasagne. Jy pak hom nou amper soos 'n lasagne. Goed, en dan vat ons ons saus wat ons het.
ons gooi hem daar oor. So. Dan moet dit nou so lekker ingesink amper wees. Ja, ingesink. En dan gaan ons nou ons van die sausiekies oorbring. Hierso so oorbring. Daar so. En daar. En dan word hy nou gebak in die oond op 180. So omtrent so vir 40 minute. Tot die saus gestol is. Okay. Want kyk, die vleis is al reeds gaar. Ja, ja. Daar is hy so. En dan kan jy so 'n takkie roosmaryn indruk vir daai geur. Sit hier 'n takkie en daar 'n takkie. Takkie roosmaryn. En dan sit ons swart peper hier om. Haal ons ons swart peper nou op. En dan kan hy nou, kom ons sit so 'n bietjie van die eitjies waar ook vir alles was vergeer. Maar dit lyk ook mooi, ja, en vars kruie. Ja, en dit lyk baie mooi. So dit is so. So dit is veeldoelig. Kruie is altyd veeldoelig. Dis hy. Wil hy nou nie fyn sny nie, dat hy bietjie meer grof is, so dan vertoon dit baie mooi. So nou gaan hy in jou oond in op 180 grade so vir 40 minuut, maar tot jou saus lekker gestol het, okay. Dan weet jy, hy's reg. Dan kan jy hem so warm eet, of jy kan hem ook al die vorige dag doen, en dan kan ons hem vir jou, dan doen jy hem op een mooi bord met jou koue tong daarby. So ons gaan vandag vir julle wys hoe lyk hy op een mooi bord met die koue tong daarby. Ons sien uit om te kyk hoe jy dit vir ons gaan voorsit, Aubrey. Goed, okay, nou gaan ons hom gauw in die oond sit, Anna, kom haal gauw hierso vir die oond. Los, ja. Aubrey het 'n regterhand hier in sy kombuis, Anna, wat hom altyd so mooi help. Dankie Anna, laat jy ons ook vandag help hierso. Goed, dat ons tong uit die oond uit gekry. Julle kan nou sien, hy is heerlik gebak nou. En nou gaan ons hom op ons dienbord sit. Ons gebruik hierso 'n mooi ou Franse antieke bord, vleisbord wat ons gaan doen. So dit dra ook by tot die mooigheid, tot die uitbeelding van die tema. Goed, wat ons hier gebruik, ons het ons bord nou, en dan het ons nou van ons mooi interessante fyn is al hierdie mooi blare wat ons het, wat ons omsit. So gaan dit nou daar omsit. Dan het ons blaartjies daar so, daar is 'n bietjie van hierdie worteltjies en die rooi kool wat ons hier so tussenin het verkleur, wat baie mooi lyk. Goed, en dan gaan ons nou begin en ons gaan ons tong, haal jy nou uit jou saus uit en jy pak dit nou op jou bord. Ons vat 'n lekker stukkie daar so en nog 'n stukkie daar so. En ons sit hom daar so. Goed, daar het ons hom nou so. Nou kan ons sê 2 granate daar neersit. En ons het ons roosmaryn wat ons hier kan bietjie insit vir garnering. Onthou, jou aanbieding sê 90% van die sukses van jou onthaal. Sit hom gou daar neer. Ons maak hulle nou bietjie daar so. Ons vat 'n suurlemoen en ons sny gou die suurlemoen. So, en dan het ons baie lekker granaatpitte wat ons nou hier gaan oorgooi. En dan sit daar so 'n paar swart bessies daar so. Goed, en daar het ons nou ons, jy kan ook, kom ons sit nog so 'n bietjie peper by, om nou net daai lekker so te is. En bietjie spruiteitjies kan ons ook weer hier so gooi. En kom ons sit weer 'n bietjie spruiteitjies daar so neer. Goed, daar het ons nou ons bord wat nou baie mooi is, wat ons kan, en as jy hom daar neersit met 'n mooi bak slaai by, gaan dit fantasties mooi en baie mooi lyk. En jou vriende gaan weglê in hierdie dis. Baie dankie hoor. Dit is nou ons installering van ons tong wat ons in mosterd gebak het. Ons het dit mooi opgedien in ons Franse vleisbord.
vruchten ingebring, ons vars blare ingebring. Dit gee die gevoel van varsheid, van smaak. En dit is so makkelijk, jy kan het self doen by jou huis. Jy het ooral in jou huis elemente wat jy kan inbring. En dit is so makkelijk. En ek denk as jy jou gast aan so tafel kom sit, voel hulle belangrik. Hulle voel of jy vir hulle omgee. En allemaal sê altijd, oe, moet nie te veel moeite doen nie. Maar as jy nie moeite doen nie, sal daar nooit iets moois in die lewe wees nie. En daarom trakteer jy jou gaste nou daar op. En as jy voel jy kan het nie doen nie, ons is daar wat jou gaan help. En ons sal jou leiding gee en ons sal jou help. Ons sit lekker in die buitelug by Aubrey se gasthuis hier in Redmondstraat, weer met ons gezondheid en welvaart kenners. En hoewel mense gedink het 5 maande later sou ons nog steeds oor COVID gesels en die effekte daarop nie, is dit die realiteit en daarom wil ons julle graag bemagtig. Saam met my het ek vir Willie en Gieten van die EI Groep en Isabel van Isabel Biogenetics en ons gaan bietjie weer eens gesels oor die effek van COVID en dit wat dit op ons persoonlike lewens en besighede het. Gieten, jy het 'n interessante artikel raak gelees oor sekere spesifieke besighede wat nou geraak word deur COVID. Kan jy ons bietjie meer vertel daaroor? Ja, Natasha, dankie. Ek het gelees oor die drankbedryf wat nogals interessant is, want ek dink ons baie illegal trade en selfs in sigarette en goed ook wat nou plaasvind. En wat nou groot ripple effect gaan hê in ons land, denk ek, is die landlords waar die drankwinkels nou tans is. Hulle gaan beginne die huur ooreenkoms tot niet maak, want die drankwinkels kan nie meer hulle huur betaal nie. En op die ou end gaan die dranklisensie word op die perseel geregistreer. So dit word nie op 'n maatskappy geregistreer, dit word op die perseel waar die drank verkoop word. So as daai drankwinkel uit besigheid het gesit word, kan julle vir jouself dink wat 'n spin-off dit gaan maak eintlik in Suid-Afrika en hoeveel meer illegal drank gaan verkoop word nou. En in effek, ek weet almal dink soos wat gaan die verskil wees of verstaan wat beteken dit vir my, maar as jy mooi dink daaroor vir ons land, daar gaan minder belasting oor betaal word. Daai drankwinkels gaan toemaak. Die landlords gaan ook sukkel, die drankwinkels gaan nie as hulle toemaak, daar gaan unemployment ook wees. Verstaan? So dit het 'n groot ripple effek op die ou end. En ek vir my dink ek persoonlik dit gaan baie belasting vir ons op die ou end kos, as ek dit so kan stel, as 'n land. Jy weet, so dit is nogal sleg, want dit gaan 'n effek terugkom na ons toe. Jy weet, as belastingbetalers op die ou end. So hoor hierso Gieten, maar tel dit geld daai selfde reël of implikasie dan nou met restaurante wat 'n dranklisensie het. So hulle sin sal dan nou ook in effek verval as hulle nie hulle huur kan betaal nie. Ja, maar dit is nou obviously oor die huur met die ja. Dan's maar gewoonlik as jy 'n restaurant is dan hulle 10-10 negotiation of hulle staf klaar verminder, hulle employees. Maar ja, as hulle nie meer maar as hulle hierdie gaan meer oor die landlord en die drankwinkel. Want 'n restaurant gaan ten minste 'n ooreenkoms met sy landlord kan hê en sê ja. Ons kan ten minste dit afbetaal of ons betaal jou terug met rente, gee ons net 'n payment holiday vir 3 of 6 maande en dan sal ons weer regkom. Maar die effek daarop met belastinggewys as 'n land as geheel is, dit is baie groot. Sjoe, hoorie maar dit vat my terug sommer na die volgende punt toe. Het jy in jou besigheid al aansoek gedoen vir 'n lening by 'n bank en was afgekeur? Daar klink my daar is weer eens 'n bietjie hoop. Willie, jy kan vir ons meer vertel daaroor. Ja, dankie Natasha. Ja, dit is so dat baie ouens het aansoek gedoen, die banke het cash relief plans aangebied, lenings wat hulle ou oorhoofse koste so vir 3 maande kon gedraai het, en baie ouens is afgekeer. Die rede is legio, baie eenmansake was veral afgekeer. Die banke het op het stadium gesê, jy moet 'n maatskappy wees, jy moet 'n BK wees, maar die afgelope naweek, wel so 2 weke terug, het die reservebanke die banke opdrag gegee om bietjie hulle kriteria te verslap, om lenings goed te keer. Daar was 200 biljoen uitgesit van die staatse kant af, wat die banke kon gebruik het, om sulke lenings vir die besighede te gee. En daar is net 12 biljoen goedgekeur, as gevolg van die kriteria.
So dit is een klomp geld wat nie deur die banke vrygestel is, wat die regering vir hulle gegee het nie. En so saam met die Reservebank het hulle toe besluit om dit te verslap. Eenmansake, verseker, word nou spesifiek ingesluit. So hulle moet asseblief, kykers, julle wat eenmansake het en afgekeer is, moenie dink dit is die einde van die pad nie. Kom sien ons, ons kan jou help daarmee, doen weer aansoek, daar is redelik verslapping en julle ouens het nou een goeie kans om een lening by die bank te kry. Die goed wat hulle wel verslap het is, jy moes voorheen belasting compliant gewees het tot en met februari 2020. En hulle dit nou verslap na december 2019 toe. So dit is net 2 maande, maar baie kon in 2 maande vir baie besighede gebeur het. Ja. So dit is een ding wat vir jou kan help, dat jy nou die lening kan kry. Een ander ding is dat hulle ook die tydperk verleng het voor jy hoef terug te betaal. So waar jy jou eerste payment in die 7de maand moest terugbetaal, moet jy nou eers in die 13de maand terugbetaal. Okay. So die tydperk is ook verleng, omdat hierdie COVID nou langer aangaan. Willie, dit is baie goeie nuus. Jy is rarig baie besigheidsmense in en om Klerksdorp. So 12 biljoen van 200 biljoen, daar sal nog een geldje vir jou om te leen. Jy het ook dalk vir ons een bietjie goeie nuus, hoop, lig in die tunnel. Ja, daar is altyd hoop, Natasha. Wonderlik. Ons is baie serieus, ons praat oor serieus goed, maar ja, ek dink daar is altyd hoop. Ek moet sê, ek dink die feit dat die hele land by mekaar gekom het, as gevolg van die COVID en so, en die banke wat die rentekoerse laat val het. Ek meen, jy kan self een som maak, en ek meen, is oral so op social media, oor wat spaar jy eindelijk vanaf die rentekoers geval het, soos hy geval het. Ek meen, ek dink is nou op 7%. So, jy weet, dit is baie, nee, dit is baie laag teenoor waar dit was. Askies, laat ek jy nou in die rede val, wat beteken dit vir 'n leek? Wat beteken hy het nou geval na 7%? Wat is in effect dan nou 'n bietjie goedkoper vir my? Kyk, vir jou sal dit wees, dit hang af van jou persoonlike financiële posisie, maar ek sou sê, jou kredietkaarte wat sak, ek meen kredietkaartrentes, was altyd enigiets van 10% tot 25%, afhangende van jou kriteria by die bank. So jy kan vir jouself dink, as dit net met 3 of 4% geval het in hierdie tyd nou, en ek glo dit gaan nog afgaan voor die einde van die jaar, dit gaan weer met 25 basispunte of 0.5 afneem. En as jy vat jou kredietkaart, as jy 'n persoonlike oortrokke rekening het, selfs enige ander rekening wat jy het by enige ander instantie wat gekoppel is aan die krediet, of wat vir krediet aan jou verskaf het, wat jou rente vra, daar rentekoers het ook afgeneem. So jou car payment het afgeneem, en ek weet al was payment holidays en goed, maar die payment holidays sal stop. En ja, so die rentekoers is by jou kredietkaart, overdrafts, jou huis is 'n groot ding. Ek meen, is die 10-10-1 gewoonlik die grootste uitgawe vir enige persoon. Daar huise payment het uit allemaal geval. Die huise verkoop en goeders, nou is baie mense wat nou huise koop as gevolg. En hulle kan, waar jy gewoonlik 'n miljoen rand se huis kon byvoorbeeld koop of bekostig, kan jy nou byvoorbeeld die 1.3 of dalk 1.4 miljoen rand se huis bekostig, afhangende van jou kriteria by die bank. So jy kan klaar 20-30% dierder eiendom koop in dieselfde omstandighede, in 'n swakker omstandighede, as ek jy so kan sê. So, dit is baie goed, ek dink persoonlik, en ek dink die banke help allemaal eindelijk in die land nou. So, dit is goed. Soos jy sê, dat is altyd hoop. Isabel, maar ons het allemaal vriend of vriendin en in hierdie tyd het ons gesien dat mense sukkel emosioneel en daar is depressie en dit gaan sleg met baie mense. Hoe kan ons vriende of vriendinne of familie bystaan in hierdie tyd? Ja, ek het self die laaste tyd het ek gevoel, mense sit so of jy kry baie mense wat so bietjie amper wanhoopig is. En ek het nou 'n interessante boek gelees, wat ek, skies as ek het verkeerd uitspreek, maar dit gaan oor jou ikigai. So, daar is 'n plekje in Japan waar die mense baie oud word en 'n baie lekker lang gelukkige lewe het. En hulle het iets wat hulle aan glo, wat jy noem jou ikigai. So, dit is nou 'n purpose. Hulle voel elkeen moet 'n purpose hê. En ek dink ons stel partykeer vir ons hopeloos 'n purpose, as ek nou so kan sê. En partykeer is dit net om 'n goeie vriendin te wees vir iemand. En jou ikigai is daai wat jy doen of mee besig is en voor jy jou oë uitvee, dan is die tyd verby. So om saam met familie en vriende te kuier. En hulle sê ons moet daartoe streef dat ons werk op hierdie stadium jou ikigai ook is. En vir baie is 'n werk nou deesdae 'n besommernis en 'n bekommernis.
So ek, die raad wat ek kan gee, skryf jou 'n ikigai. Ek dink myne is shopping. Maar, want as ek weer my oë uitveer, dan is die tyd verby. Maar kryf jou 'n ikigai. Dit kan wees om te help, om sop te help maak by die kerk vir minder bevoorregtes. Ja. Net 'n purpose. Piesangbrood te maak. Om piesangbrood te maak. En dan as jy ook 'n vriendin of 'n vriend het en jy sien hulle so 'n bietjie in 'n donker gat, vind uit wat is sy of haar ikigai. Dis wat ek wil sê. Kyk, of begin uitvind. Al as sy net so 'n bietjie soos die shopping is dalk me time. Dalk kort sy net 'n bietjie tyd vir haarself. Ja. So, hoor of jy al kinders kan oplaai, of ons is deesdae amper so 'n bietjie lei, kom ek agter om te kuier met ander mense, en ons het ook nou half, ons is bang om te kuier. Ja, so, al zoom jy net met vriende, gesels weer, want ek het al agterkom, as jy lekker kuier, voor jy uitveer, dan is die tyd verby, en dit is baie kostbaar, en beteken baie. Ja, en dit dra by tot gelukkigheid en langlewendheid. Ja. Dis wonderlik. EI Group, Isabel Biokinetics, dankie dat julle vir ons wys, daar's altyd hoop. En weer eens, die EI Groep was so goedgesind in hierdie vroue maand, gaan hulle hierdie week weer R500 voucher weggee. Volg die stappe op ons blad om in te skryf vir daai geskenkbewys en dat hulle jou so 'n bietjie bederf. Sien jou volgende week, selfde tyd, selfde plek. Dit was lekker om saam met Hardes van Carfriend bietjie die meer industriële gevoel in die basement te hê. Hardes, dankie dat jy weer vandag saam met ons is. Wat 'n voorreg. Hoor hierso, jy gaan bietjie saam met Danel Heymans tyd in die kar spandeer. Kan nie wag nie. Kom ons gaan kyk. Hi Danel, Hardes Oosthuizen en Carfriend. Ons ry vandag 'n Nissan Qashqai. Kom ons ry draai in die dorp. Yes, kom ons gaan. That's it. Great, ons is vandag saam met Danel Heymans, baie innoverende vrou van Klerksdorp wat die fitnessindustrie en haar testimony een bietjie met ons gaan deel en vertel hoe sy dit revolutionêr. En ja, Danel, welkom. Dankie dat jy vandag bietjie saam ons ry. Sê my gou, vertel ons bietjie, wie is Danel Heymans? Van waar af kom jy? Waar is jy gebore? Hoe lank is jy in Klerksdorp? Wel, ek is in Welkom gebore, ek het daar groot geword, skool gegaan, ek was in Dagbreek Laerskool, Welkom Gymnasium. Van daar af, ek dink ek was 22, toe het ons Rustenburg toe getrek. Ja. Ek het by finansiële instansie begin werk in Welkom. Ek is toe van daar af met dieselfde finansiële instansie Rustenburg toe, so 3 jaar daar, my seentjie is daar gebore, toe sak hier naartoe. So ek is al van 2010 af hier. Ja. En ja, ek is getroud, gelukkig, baie gelukkig getroud. Okay. En ek het 2 kinders, my seentjie is 12 en my dogtertjie is 4 jaar oud. Okay, great. Jessie, en waar ek sommer met die deur in die vertrek wil val is jy was swanger, jy het kindertjies gehad. Waar het jou passie met die oefening begin? Waar ek meen waar het jy begin, hoe het jy jouself gemotiveer en so voort? Wel, my pa se kant van die familie en my pa is, hulle is baie groot in fiksheid. Ja. Yeah. So my pa en my tannie, hulle het almal al hulle groen nommers vir die Comrades. Hulle doen fietsry, so is nog altyd in my familie. Okay. So nadat ek swanger was met my tweede kind, het was ek met altyd my swangerskap het ek baie gewig opgetel. Ja. Yeah. En toe met my dogtertjie het dit so 'n bietjie langer gevat om af te kom en geters toe breek ek my enkel so 3 jaar terug. Ja. Yeah. En dit was nogal 'n goeie met 'n groot knock vir my as ek dit so kan sê. Want jy dink okay, dis nou jou enkel wat breek, maar jy kan niks doen nie en met 'n babietjie van 9 maande oud. Yeah. So toe ek daarso nou mooi gesond word en op die been is, het ek het 'n vriendin, Michelle, en ons kinders verskil net so 4 maande en sy het ongelooflik baie gewig verloor en so sy het my half soos weer net in die ding ingekry, geïnspireer en yes. Geters.
En toe ek en sy en die ander vriendin nou het een fitness WhatsApp groepie begin, toe gaan ek nee, nou moet ek begin, want ek is nou klaar, ek wil nie meer so ongemakkelijk voel nie, ek wil nie meer spankstra nie. Ja, ja. En toe het ons een fitnessgroep op WhatsApp begin, Fitness Friends. Ja. En ons het mekaar so gemotiveer en geïnspireer en mekaar ons goals doorgesit en ons jou progress en so het ons begin. Jy het soos accountable partners begin onder vriendinne. Ja, ja. 100%, great. En so het ek by die huis begin oefen, want ek is nie een groot gym persoon. Ek het nie die confidence gehad om daar te gaan en my alles te gee om daar te oefen nie. En toe dacht ek nie, ek sal iets moet doen wat vir my werk en wat ek het 'n leefstijl kan maak. So toe begin ek bietjie 'n meer hoë proteïene dieet volg, want ek dink as mens dink jy wil gewig verloor, dan eet jy so min as moontlik. Ja. So ek het bietjie van daai ook afgekom, bietjie my mindset daar verander. Okay. En ek het in daai intensity oefeninge ingegaan. So, okay, maar in 'n persoonlike hoedanigheid, glad nie besigheid gewees, glad nie. Nee. Jy wou basies net sê, ek voel nie meer goed oor hoe ek voel nie. Ek meen, ek wil deur die ding kom. Ek wil ergens begin en net, net weer in shape kom. So jy het jouself gemotiveer deur accountable partners en jy toe fisies self begin oefen. Ja, okay. So toe begin ek by die huis oefen in die middel, bietjie gaan draaf om bietjie fiks te word. Ja. Terwyl die kinders buite speel, dan oefen ek nou daar. So ek het maar ek het op Instagram paar oefeninge gekry of waar ook al en ek het 'n punt daarvan gemaak om alles op sosiale media te gaan like of wat ook al wat met fitness en gezondheid te doen is. So as jy jou social media opmaak, is daai motivering ook daar vir jou. Ja. En so het ek begin en en toe werk hierdie leefstijl vir my en maar so met die proses te sien ek, okay, hierdie is baie meer, want jy gaan in, want jy wil bietjie moer word, maar dan sien jy, okay, mental toughness, jy weet dat dit is net soveel meer. Jy voel beter, jy kry energie. Jy het meer selfvertroue. As ek jou mag stop hierso, vir die luisteraars, ek meen, jy is nou, waar het jy begin? Waar was jy gewig? En wat was jou target? En hoe het jy jouself gemotiveer? Jy meen, toe jy die tyd die lijn trek en sê, you know what, hierdie is nou dit, en jy het op die skaal geklim, waar het jy begin? My man het dit actually vir my gedoen, elke week het ons my gemeet en geweeg. Okay. Net om my, so ek het een boekie gehad en ek het die areas gemeet waar ek wil gewig verloor. En op die skool en ek het my goal gehad, so ek dink in een kwestie van, yes, ek kan nie onthou nie, jaar omtrent, het ek so 12 kilo's verloor. Okay. Centimeters kan ek nou nie precies vir jou, okay. Ek kan nie precies onthou. So jy het 12 kilo's verloor, maar sustainable kilo's. Ja. Want die fout wat allemaal maak, en jy is nou die specialist op dit, hulle gaan hierdie crash diets, hulle begin niks eet nie, en nou verloor hulle vinnig gewig. Maar sodra hulle weer na hulle normale leefstyl toe terugkeer, dan tel hulle alles weer op. Ja. Jy het terecht gesê, dit is een leefstijl aanpassing. So jy moet basis soek waarmee jy sustainable kan wees. Ja, want vir elkeen is het anders. Yes. Elkeen se lewe en leefstijl is anders. So jy moet iets wat vir jou werk en vir jou pas. En wat nie vir jou moeite is en nie lekker is om te doen, dit moet nog steeds vir jou lekker wees om te doen. Ja. So ek kon het in my leefstijl inpas en dit permanente ding maak. En ek kon consistent oefen. So ek het, in die begin was het bietjie meer strenger om daai extra gewig af te skit en dan begin jy 'n balans vind. Ja. Jy weet, jy hoef nie altyd net streng goed te doen. Jy kan jou koek geniet as jy wil. Maar ja, consistency is maar die grootste ding hier so. Okay, en toe het jy nou 12 maanden, toe het jy jou doelwit bereik, jou sustainable doelwit bereik, jy het 'n leefstijlverandering ondergaan. Waar begin jy nou toe sê, okay, maar nou wil jy in ander vrouens begin investeer? Okay, ja. Wel, toe ek nou sien wat doen die oefeninge vir my, emotioneel en mentally, en toe sê ek, het ek altyd gesê, ek wil so graag vir ander vrouens ook doen. Yes. En my man is, hy is een baie groot fan van my en hy ondersteun my verskillende paie. Ek kan hoor met jou man, is rarige gelooflike voorreg om vir 'n steunpilaar soos hy te hê. Baie, want, ja.
Ek denk jy, een mens besef altijd hoe afhankelijk is jy van jou maaikie nie, jy weet, en net die bemoedigende woordkie, so wat ook kan om te sê, you know what, we're gonna make it, hang in there. So yes, jy, pleimpie vir hom, he. Ja, en ek moet sê van hom, ek al mokies ook hoe ek gelijk het al of nou nie, die complimente is nog dieselfde. Great. Jy weet, ek is nog even mooi en even vir hom soos altyd. Okay. Toe sê hy vir my, maar doen het, gaan doen jou kursus, en dan begin jy dit doen. Ja. Toe sê ek vir my, ek wil na mense se huis toe gaan, in die gemak van hulle eie huis. Jy weet dat, sê nou maar iemand werk, en hulle is in die middel daar, dan kan ek hulle oefen terwyl hulle kinders daar is. Ja. Of weet het, hulle kan een tyd hê wat hulle pas, en nie nodig om aan te trek, en gym toe te gaan, en terug te kom, so dat dit moet so gemakkelijk wees vir hulle. Ja. En toe gaan doen ek my kursus en toe begin ek het adverteer en so Aneska was my eerste kliënt gewees. Okay, great. So toe begin jy by die huis gym, die vrouwens is gemakkelijk, jy is meestal, jy spesialiseer net op vrouwens, jy gym nou nie mans en goeders nie, jy is vrou, basis, ek meen dit is common sense, hoekom, maar jy, dis jou hart, dis waar jou hart lê. As ek jou story hoor, dan gaan dit oor hoop. Jy weet, jy het nie die selfvertrouwe om na die gym toe te gaan, eerste plek nie, want jy voel oorgewig, jy voel nie welkom nie, jy denk allemaal gaan na jou kyk, jy weet, allemaal probeer meet oor wat sy gewig en hoe vinnig jy hardloop, so, mens voel nie altyd welkom, nie dat ek sê, gym is verkeerd nie, maar dit is een goeie platform. So, jou story is, you know what, al voel jy oorgewig, daar is hoop, bykie leefstijlverandering, en jy kom na hulle toe in hulle huis, en jy stap die journey saam met hulle, want jy weet waar hulle was en hoe hulle voel. So met gevolg is, so jou bezigheidsmodel begin toe eindelijk, hulle sê die greaters entrepreneurs, hulle is gedrukt na die edge toe, meer as wat hulle, jy weet, iets so pertinent beplan het. Jy het dit nie pertinent beplan nie, jy het gesien, ok? Jy weet, om iets by die huis, hier kan ek my resultate van die huis afkry, dier selfdiscipline, aansporing dier die man, dier jou man, wat jou ondersteun en lief het dier alles. Toe begin jy besef, you know what, but I can be that somebody for somebody else. Is ek reg? 100%. So toe begin jy en jy begin jou kliënt, jy begin by een kliënt, jy begin by Aneska en jy begin by wie ook al nog en jy bou een kliëntebasis op en lockdown begin. Hoe het jy daar adapt? Hoe het jy dit adapt? Dit is net vir my hoe die Here vir jou basis alles net in lijn laat val het, want jy het een persoonlijke ding. Yes, hoe het jy adapt? Ek dink ek en my kliënte het geadapt. Ek sê my kliënte, maar ek het nou ook vir jou genoem, hulle allemaal is al baie na my hart, ek is baie lief vir elkeen van hulle en hulle allemaal is al vriendinne vir my. En toe sê ek net wel, dit gaan ook nog een beetje vreemd voel, maar kom ons hou nie op nie en ons doen video call of Zoom. Ja. En ons het so gedoen en ons het hulle ons allemaal met mekaar geondersteun gedurende die lockdown en lockdown het een effect op allemaal gehad op een of ander way. So ja, dit is wat ons gedoen het en ek doen het nog steeds met die skole wat so nie oop is en allemaal het hulle kinders by hulle en allemaal wil nog steeds veilig wees. So ons doen dit so. So die kinders plaai hulle nie, jy weet, ergens pas papa die kind op, die stappen by die... Ja, al is hulle daar tussen in, baie keer oefen hulle soms saam. So jy kan het half een family ding ook doen. Ek weet, Amzalai love het om daar so saam met julle te oefen. En so met gevolg is, lockdown het jou eindelijk gedruk in een bezigheidsmodel en waarin jy nie gedink het nie. Ek meen, ewe skielik hoef jy nie meer achter al die kliënte aan te rij nie. Jy kan in die gemak van jou eie huis, met die gemak om jou eie kinders op te pas, kan jy begin oefen. Denk jy, jy gaan ooit weer teruggaan na normaal toe? En is daar net daarvoor? Ek denk van die kliënte verkies toe, ek kom na hulle toe, daar is van hulle wat dit verkies. En ek denk, vir partij is dit either or, so hulle kan adapt, of ek kom sien toe of so. Maar, ek denk, vir my is het nog steeds beter, ek gaan na hulle toe,
en het is nog steeds daar human connection en ek is daar so en dis klein bietjie anders nog steeds. 100%. So, ja, want gewoonlik om hulle accountable ook te hou, ek doen meet en weeg elke 2 weke. Okay. So, nou is het een bietjie moeiliker daar so vir iemand om hulle self te meet en weeg en wat ook al. So, hulle kan het doen, maar dis nice. Ek gaan sien toe, ek doen gaan rooi goedkie. So, en dit is vir my lekker om te sien hoe celebrant mense hulle sukses en elke mylpaal wat behaal word. Dis lekker. Yes. So, so jy dink in die langtermyn sal jy weer teruggaan na die ding toe. En sê my gou, het jy nog plek? Kan jy nog vrouwens vat wat dalk nou... Ek het nog hier en daar een plekje. Maar jy is tamelijk vol? Ja, tamelijk, ja. Okay, 100%. Ja. Die laatste ding wat ek vir jou wil sê, ons wil vrouwenmaand celebrate. En as jy een boodskap van hoop vir die vrouwens daar in wat die na kyk kan gee en sê, jy weet, wat sal jou boodskap wees? Wel, vir my was het altyd moeilik om komplimente te gee of om te aanvaar, even. Yes. En ek dink, as mense het begin dit doen om mekaar te ondersteun, mekaar weet op te tel en vir mekaar, hoe kan ek sê? Daar te wees. Ja, soos te bemoedig. Kom ons bemoedig mekaar. Kom ons geef mekaar die komplimente. Iemand staan in een rij en sê, wow, jou haar lyk so mooi vannacht. Ek hou van jou hemp of ek hou van jou skoene. Dit maak so'n groot verskil. Ja. En as ons dit doen in plaas om van mekaar te kritiseer, ja, dan het ons op die einde van die dag een groter netwerk van ondersteuning onder vrouwens. Yes. So definitief ons staan saam en ons bereik allemaal, weet wat ons kan bereik, want ons bereik veel meer as ons allemaal saam staan. En mekaar bemoedig. En mekaar ondersteun en bemoedig. 100%. Jesse Danielle, jou story is werkelijk inspirerend. Dankie vir jou tyd. Dankie dat jy bietjie saam ons kom chat het vandag. En ja, ek hoop en bid dat die Here jou regtig sal seën met jou besigheid en dankie vir die verskil wat jy maak in Klaarstad. Baie dankie. Waardeer jou opreg. Hoorie, dit is omtrent 'n inspirasie, Danielle's story. Maar Ardis, vertel ons bietjie paar wenke oor onderhoud wanneer het by voertuie kom. Okay, ek dink 'n baie belangrike een is om altyd te onthou dat jou dienste is of kilo's of dis jaarliks. So jy moet seker maak op jou diensboekie, alhoewel jy dalk nog nie by jou kilo's uitgekom het nie, dat jou kar elke jaarliks moet diens. En dan ander ene wat ek sal sê, vooral met die lockdown, kyk hoeveel kilo's jy gery, verander bykie jou wiele, sit jou agterwiele bykie voor en jou voorwiele weer bykie achter. Normaalweg so tussen 5 en 10.000 kilo's hang af van wat se voertuig jy ry, hoe swaar is die voertuig, hoe minder kilo's ry jy. Dit sal die dier van jou band, die lewensduur van jou band verleng. Dit is nou met voertuie wat trek met hulle voorbande, of is dit met vier, maak nie saak nie. Ek gaan een voorbeeld vat, wat ek bedoel met verskillende voertuig, soos een kombi, is bykie een swaarder voertuig, so ek sal sy wiele elke 5000 kilo's bijvoorbeeld ry, en as jy een Polo-kie of een Fiesta ry, sal ek dit bijvoorbeeld elke 8 na 10.000 kilo's doen. Ok, so ek dink dit is interessante wenke. Yes. Dankie Ardis. Volgende week, selfde tyd, selfde plek. So paar weke terug was ek in die diepkant ingegooi met die Palarel parkering. Vandag is het Natasha se beurt. Kom ons gaan kyk hoe dit gegaan. Dankie dat jy weer saam met ons gekuier het. Indien jy betrokke wil raak, enige vraag voorstelle het, kontak ons via Facebook of e-pos. Die inligting is op die skerm. Sien jou volgende week, selfde tyd, selfde plek.